lees saam uit Genesis hoofstuk 18 en ek het nou vers 11 daar gesit. Maar kom ons kyk hoe ver ons kom. Eintlik is so 'n klein bietjie verder, maar kom ons lees Genesis 18 vanaf vers 1. Daarna het die Here aan hom verskyn by die terpentynbome van Mamre, terwyl hy by die ingang van die tent sit op die warmste van die dag. Toe hy sy oë opslaan en kyk, staan daar 3 manne voor hom. En toe hy hulle sien, loop hy hulle tegemoet van die ingang van die tent af en buig hom na die aarde toe. En hy sê, my Heer, as ek nou genade in die oë gevind het, gaan dan tog nie by u knegt verby nie. Laat hulle tog 'n bietjie water bring en was u voete en lê en rus onder die boom. En laat ek 'n stukkie brood gaan haal en versterk u hart, daarna kan u verder gaan, want daarom het u by u knegt aangekom. En hulle antwoord, doen soos u gesê het. Toe loop Abraham hastig in die tent na Sara en sê, maak gou 3 mate meel, die beste, en maak roosterkoeke. En daarop loop Abraham na die beeste en vang 'n jong mooi kalf en gee dit aan die dienaar wat dit gou klaar gemaak het. En hy neem dikmelk en soetmelk en die kalf wat hy klaar gemaak het en hy sit dit aan hulle voor, terwyl hy self by hulle onder die boom bly staan. En hulle het geëet. Toe sê hulle vir hom, waar is Sara, u vrou? En hy antwoord, daar in die tent. En hy sê, ek sal oor 'n jaar sekerlik weer na jou toe kom. Dan sal jou vrou Sara 'n seun hê, en Sara het, sal ek wel eens hê, nadat ek oud geword het en my Heer oud is. Toe sê die Here vir Abraham, waarom het Sara daar gelag en gedink, sou ek ook vir die Here te wonderbaar wees? Hierdie tyd oor 'n jaar sal ek na jou terugkom, en Sara sal 'n seun hê. Maar Sara het dit ontken en gesê, ek het nie gelag nie, want sy was bang. Maar hy sê, nee, maar jy het gelag. Toe staan die manne daarvan op, en hulle het gekyk na die kant van Sodom, en Abraham het saam met hulle gegaan om hulle weg te bring. En daarop sê die Here, sal ek vir Abraham verberg wat ek gaan doen, terwyl Abraham tog sekerlik 'n groot en magtige nasie sal word en al die nasies van die aarde in hom geseën sal word, want ek het hom verkies dat hy aan sy kinders en sy huis na hom bevel sou gee, dat hulle die weg van die Here moet hou om geregtigheid en reg te doen, sodat die Here oor Abraham kan bring wat hy oor hom gespreek het. En verder het die Here gesê, die geroep oor Sodom en Gomorra is waarlik groot, en hulle sonde is waarlik baie swaar. Ek wil neerdal en sien of hulle werklik gehandel het, soos die geroep oor hulle is, wat by my gekom het, en so nie, ek wil dit weet. Vriende, net tot sover uit die woord van die Here. Ek net hierdie ding. Vriende, ons teks van oordenking dan is Genesis 18 vanaf vers 19, want ek het hom verkies dat hy aan sy kinders en sy huis na hom bevel sou gee, dat hulle die weg van die Here moet hou, om geregtigheid en reg te doen, sodat die Here oor Abraham kan bring wat hy oor hom gespreek het. En ons gaan net tot sover lees of die gedeelte uitlig. Mag die Here sy woord ook seën. In hierdie oggend dan wil ek met u praat onder die tema 'n huis waar God gevrees word. 'n Huis waar God gevrees word. Ek is seker, daar sou iets wees wat Paulus vir ons na vore bring, of opdis, maar soos ek nou ook in die week by die roudiens ook gesê het, moet tog nie die Ou Testament afskeep nie. Lees die Ou Testament, dis kosbaar, dis ryk. Vriende, ek besef vandag op 'n kalender van elke huis is dit Vadersdag. Elke pa word bederf met ietsie kleins, of dalk ietsie groots. En die waardering vir 'n pa, 'n dankie vir pa, of ons is lief vir pa. Iewers in die geskiedenis het iemand besluit, dit is Moedersdag of Vadersdag, en ek het sommer net 'n grap gemaak, maar iemand maak
iemand maak seker maar geld uit dit, maar ongeag, waar chocolates of blomme of uit eet, dalk gereël word, en so 'n paar randjies spandeer word, want pappa of mamma moet rus. Ek wil vanoggend so 'n bietjie praat oor die huisgesin waarvan die Bybel praat, en ons teks van oordenking is dan hierdie vers 19, en ons gaan rondom die gedagte praat, en ons sien iets daarvan in die lewe van Abraham, en hoekom God dit aan Abraham toevertrou het. In Genesis 18 vers 19, want ek het hom verkies, dat hy aan sy kinders en sy huis na hom bevel sou gee, dat hulle die weg van die Here moet hou om geregtigheid en reg te doen, sodat die Here oor Abraham kan bring wat hy oor hom gespreek het. Vriende, dit gaan absoluut, dit gaan nie oor uitverkiesing nie, dit gaan nie oor dat God nou 'n wit broodjie het nie. God het 'n man gekies, in wie hy 'n karakter gesien het, en dat hy met daai man deel kan maak van sy raad, en hy kan met hom loop. Dit gaan nie God bepaal, jy gaan hemel toe en jy gaan hel toe nie. God weet wie hom gaan dien vooruit. En daarom is hier iets besonders in hierdie man Abraham. 'n Mens sukkel soms om betroubare statistieke te vind, aangaande ons land en sy bevolking. En ek wil so 'n bietjie statistieke net gebruik terwille van ons inleiding. Feitelik 80%, 79,8% van Suid-Afrikaners sê dat hulle Christen is. In 2014 was daar 150.852 huwelike wat gebind is in Suid-Afrika. Terwyl 24.000, sê maar 24.500 daarvan in egskeidings uitgeloop. 52% van die huwelike was geëindig deur die vrou. 34% van die huwelike was geëindig deur die man. Ek onthou in ons eerste gemeente in Ellisras, was die hele sin op 'n stadium met so 'n kres, groepie, skool, besigheid. En daar was 30 kinders, in die hele skooltjie was daar 30 kinders. In sy groepie van 10, of 12, was hulle net 3 wat nog die oorspronklike pappa en mamma het, van 12. Die normale huishouding word skaars. Dit wat God daar gestel het, word al hoe minder. Daar is vir my 'n geweldige bekommernis in ons land as ek kyk na ons huisgesinne. Die Here het 3 strukture daar gestel, en vriende, jy gaan nog baie by mond uit hoor, want dit is iets wat net vir my wêreld oopgebreek het, en ek hoop ek sien dit raak. God het net 3 strukture daar gestel, en dis 'n regeringsstelsel, dis 'n kerkstelsel en die huisgesinstelsel. Wat verwag hy van 'n huisgesin? Dink 'n bietjie daaraan. Elke huisgesin moet met kinders is besig om te bou of te belê in 'n volk van môre. Met ander woorde, daai kleintjies wat nou aan jou is bedrywig en jy moet alles nou, want die handjie gaan net so bo die tafel en hy whatever hy kry, haal hy uit, en as hy weet is daar, gaan hy môre weer terug na hom toe. Maar wat ek dink net aan, ons is besig om die volk van môre te vorm, te skoei, soos my kleibol, vorm jy hom. Dit kan die leiers van môre wees, dit is hulle wat die kerk gaan volmaak môre. Hulle gaan dalk evangeliste word, wat ook al. Vriende, 'n Christelike kerk kan nie voortbestaan. 'n Christelike kerk kan nie voortbestaan sonder 'n Christelike huis nie. En dan dink ek, ouma, ek weet ons is nou ingeperk, ons mag nie oor 50 wees nie, maar hoekom is daar nie meer so belang om by die kerk te wees, saam met medegelowiges, onderlinge byeenkomste nie? Hoekom? 'n Christelike kerk kan nie voortbestaan sonder Christenhuis nie. Die Christenhuis is die ruggraat van 'n volk en nasie. Met ander woorde, dit is normes. Ek meen ons, baie van u, of ons almal kom uit 'n bedeling uit. Ek meen, ek is nog jong, maar van u wat grysaards is, kom met 'n bedeling waar dit baie strenger gaan het, en hierdie boek was baie naby gekoester en vasgehou. Baie van ons sisteme in die samelewing het sy oorsprong is geskoei, het sy wortels vanuit die Bybel. Die ou mense sou gesê het, hulle was sout van die samelewing. Met ander woorde, jy het 'n goeie, konservatiewe, ek wil nie dit nou as die maat van my, jy het 'n goeie, stewige huis gehad, en dit was die ruggraat van jou huis. Dit was die ruggraat van jou samelewing, van jou kerk. Hulle was sout van die samelewing. 'n Christenhuis is 'n plek waar ouers in liefde aan mekaar gebind
welkom is en waar instruksies van die Bybel aan hulle geleer word. Ja, die Christenhuis is nie 'n plek waar daar 'n historiese Jesus verwys word nie, maar Jesus is die sentrale punt in daardie huis. Of daar besluite gemaak word, of gedank word vir kos, of daar stilte tyd gehou word, of daar siek of dood, dan word Jesus in die saak betrek en sy naam word aangeroep. Hoe lyk 'n Christenhuis? Dit bestaan uit 'n godvreesende pa, 'n godvreesende moeder en godvreesende kinders. En daarom in Genesis 18 vers 19, God het Abraham erken as iemand wat sy huis reg regeer, en nou kon hy hom met meer kom toevertrou. Ek sê nie jou kindertjies is engeltjies nie. Hulle moet tot bekering kom. Eenvoudige struktuur vanoggend. Ons gaan vinnig praat oor die godvreesende vaders, die godvreesende moeders, godvreesende ouers en godvreesende kinders. Die eerste gedagte dan in vers 19, het godvreesende vaders, want ek het hom verkies, dat hy aan sy kinders en sy huis na hom bevel sou gee, dat hulle die weg van die Here moet hou. Die Here soek 'n man, wat met 'n vrou sal trou, en saam sal hulle kinders voortbring, en dat die bevel van deur die pa, God gee die bevel aan die pa, en die pa moet dit aan die ma deurgee, en na die kinders moet deurgee. God het Abraham as hoof in die huisgesin aangestel. Wat is 'n huisgesin? Een pa, een ma, en die kroos wat volg. In Efesiërs 5 vers 23, want die man is die hoof van die huis, en die vrou, soos Christus ook die hoof van die gemeente is, en hy is die verlosser van die liggaam. Vriende, dit kan nie meer eenvoudiger as dit gestel word nie. Dis wat God se maatstaf, sy model vir ons is. Dit is die instelling van God vir die gesin. Die een wat dit probeer omkeer, die een wat dit probeer herinterpreteer of anders definieer, gaan dit vernietig. Jy gaan dit verwoes. Daar's nie vrede nie, daar's nie sekuriteit nie, die liefde gaan nie daar wees nie. En ons lewe in 'n samelewing wat maak dat die pa en die ma rol omgedraai word. Die feit dat die man die hoof van die huis is, beteken nie dat die vrou nou die slaaf aan die voete moet wees. As hulp is sy uitgeneem. Maar die man kan dit nie alleen doen. Ek onthou toe ek my eerste jaar op kweekskool was, ek het kweekskool gegaan omdat die Here my geroep het, en die Here maak dit vir my baie duidelik op baie stadiums in my lewe, dat ek nie meer die pad alleen moet loop nie, of kan loop nie, en dat hy gaan vir my lewensmaat stuur. En dit was maande daarna, toe het ek my vrou ontmoet. Maar die feit bly, God het die vrou as hulp vir die man gegee. Met ander woorde, sy is geskape om aan sy sy te bly, 'n gelyke kameraad. Dalk 'n bietjie swakker, dalk 'n bietjie meer emosioneel, maar iemand wat die man aanvul. In Efesiërs 5 vers 25 leer baie duidelik dat dit die man se verantwoordelikheid is, jou plig, om jou vrou lief te hê. Dis nie die vrou se werk om lief te hê nie, die man kry die opdrag, jy moet jou vrou lief hê. Manne, julle moet julle eie vrouens lief hê. Hoe? Soos Christus ook die gemeente lief gehad het. Hoe moet dit bewys? Hy het vir ons gesterf aan die kruis. Hy het 'n absolute oorgegewe liefde, onselfsugtige liefde gegee. Husbands, die King James weergawe, husbands, love your wives, even as Christ also loved the church. Broers, dit is nie 'n kwessie van respek teenoor jou vrou nie, maar hierdie opdrag leer ons en sal bewys hoe jy jou vrou regtig moet lief hê. In 1 Korintiërs 13 vers 4, die liefde is lankmoedig en vriendelik, die liefde is nie jaloers nie, die liefde praat nie groot nie, is nie opgeblaas nie, handel nie onwelvoeglik nie, soek nie sy eie belang nie, word nie verbitterd nie, reken nie kwaad nie toe nie, is nie bly oor die ongeregtigheid, maar is bly saam met die waarheid. Met ander woorde, die opdrag, jy moet haar lief hê onvoorwaardelik. Met ander woorde, daar is nie voorwaardes nie. En dis 'n moeilike een, né? Vat so 'n bietjie aan onsself. Wanneer dit goed gaan, maar ook wanneer dit sleg gaan. Ek weet iewers in 'n kweekskool handleiding, 'n sorgstruktuur was die woorde daar, ons het dit iewers en die voormoedigingsreeks ook genoem, dat toe jy getrou het, was sy hierdie mooi potplant gewees, en toe later 'n vet
Die vlammetjie is nie meer daar nie. Broers, jy het haar gevra om met jou te trou. Sy het jou naam aangeneem. 'n Rede hoekom baie huwelike skibreek lê in Suid-Afrika is omdat die mans meer belê en alle dinge daar buitekant is in sy eie vrou. My ambag, my ambisies, my betrokkenheid, waar ook al is meer belangriker. Die man moet getrou bly aan sy eie vrou. Hy moet haar beskerm, haar bemin. Sy wil weet, ek is nog vir jou belangrik. Is ek nog vir jou die belangrikste? Is ek nog vir jou die kosbaarste? Ons leef in 'n krom en verdraaide tyd, vriende, 'n verslapte tyd van moraal. Mense skei eenvoudig oor die ellendigste dinge. Liewe gemeente, God het nie verander nie. En as God in die begin sê, dit wat die Here saamgevoeg het, met geen mens uit mekaar uitskeer nie, dan bly dit nog dieselfde. Moenie dit wat heilig is in die binnekamer gooi vir die varke buitekant nie. Broers, daar is tye waar jy jou vrou moet bystaan en vertroos. En dis wat Elkana gedoen het aan Hanna, toe sy bedroef was in 1 Samuel 1. Baie mans koop en dis ambisie en dis eie belange. Gemaak skuld. Sonder om die vrou te erken in die saak. Ek het 'n kar gaan koop, ek het grond gaan koop, of wat ook al. Besluit julle nog dinge saam? Sy is jou hulp. Sy moet in die saak geken word. Broeder, jy staan nie meer alleen nie, soos toe jy jou eie motor self gekoop het nie. Ek moet nou saam met haar besluit. My skou dink jy dit gaan reg wees. Dis die geld wat ons moet gaan leen, dis die route, die koers waarteen ons dit moet terugbetaal, wat ook al. Sy is jou hulp, sy is jou vrou, sy is jou vertroueling. Leer om haar te betrek by die besluite wat jy maak. In die week praat ons met iemand so 'n bietjie daaroor en dis iets wat ek in my kort lewe nog ons besef het. Dit was vir my in 'n mate onnigtering waar baie ouer mense skielik is daar 'n siekbed of iemand sterf af en dan besef ek die goed soos 'n testament was nie 'n plek nie. Of my man of vrou is nie die saak geken nie en hulle besef toe die een dood is, toe kry ek niks nie. Liewe broers en susters, hoe lyk jou verhouding met die Here Jesus vanoggend? Dit sal uitvloei na jou eerste een wat vir die belangrikste is, jou man of jou vrou. In Lukas 14 vers 26, as iemand na my toe kom en hy haat nie sy vader en sy moeder en sy vrou, kinders en broers en susters nie, ja selfs ook sy eie lewe nie, kan hy my disipel nie wees nie. Vriende, jy moet jou vrou lief hê, jy moet jou vrou lief hê. Maar jy moet die Here Jesus meer lief hê. Hy moet absoluut alles wees. En dan jou vrou. Broers, dit is jou taak om die huisgodsdiens in jou huis te hê. Daar moet 'n platform wees, daar moet 'n roetine wees, daar moet 'n voorbeeld wees waar huisgodsdiens erken word. Hou julle nog huisgodsdiens? Dit is die hart van die bestaan van daardie gesin. Gaan lees Job 1 vers 5. Job was verknog in sy kinders. Hy het gereeld offers gebring voor God vir sy kinders. Gaan lees. En Job is van die oudste boeke, ek meen hulle skat, hy is hier tussen Genesis 10, Genesis 11. Bid jy nog vir jou kinders? Bid jy nog vir jou vrou? Die tweede gedagte is godvreesende moeders. Meeste groot leiers en godsmanne was vernaam omdat daar 2 vrouens was, 'n godvreesende moeder of 'n toegewyde vrou, wat 'n bate is vir daai man. Weereens Lukas 14:26, as iemand by my toe kom en hy haat nie sy vader en sy moeder en sy vrou en kinders en broer en susters nie, ja selfs nie sy eie lewe nie, kan hy my disipel nie wees nie. Haar eerste verantwoordelikheid as vrou is om Jesus lief te hê. Liewe suster, het jy Jesus vandag onvoorwaardelik lief? En dan tweede, daarmee saam, jy moet jou man lief hê. Jy moet jouself opoffer vir jou man, om by hom te staan, al gaan dit moeilik. In Efesiërs 5 vers 22, vroue wees aan julle eie mans onderdanig soos aan die Here. Susters, dit maak nie saak waar jy groot geword het, wat jou opvoeding en wat jou kwalifikasie is nie. Die opdrag tot onderdanigheid is nie vir die man nie, maar vir die vrou. Die man moet lief hê, maar die vrou moet onderdanig wees. Vroue, wees aan julle eie mans onderdanig soos aan die Here. Met ander woorde, as jy by die Here die konsep geleer of gesnap het van onderdanigheid, dan moet ek ook in my huwelik onderdanig wees.
en daarna gehoorsaam wees. So as ek geleer het om myself te onderwerp aan God, dan sal dit vir my makliker wees om aan my man te onderwerp en saam met hom op pad te staan. Onderdanigheid aan God vergemaklik die plig van onderdanigheid aan my man. Baie sukkel om onderdanig aan hulle eie mans te wees. Ons leef in 'n tyd waar die vrou en die reg al hoe meer verhoog word en die man bly agter. En dit raak al hoe moeiliker om die Bybelse struktuur te gehoorsaam. 'n Voorbeeld, in 1 Petrus 3 vers 6, so Sarah gehoorsaam was aan Abraham en hom Heer genoem het, wie se kinders julle geword het, as julle goed doen en geen enkele verskrikking vrees nie. Vriende, dis 'n Ou Testamentiese insident, maar dit word geëer, dit word bewaar tot in die Nuwe Testament. Ek het nou van Abraham gelees, maar Petrus noem dit in 1 Petrus 3 vers 6. Absolute eerbied wat Sarah vir haar man gehad het. Liewe susters, weet u van nature dat u oor u man wil heers? Ek weet dit is 'n snaakse stelling. Weet u dat u van nature oor u man sou wou heers? Ek wou eerder daai besluit gemaak het. En ek is nie nou 'n duiwels advokaat nie, maar ek lees met verstaan waar dit vandaan kom. Genesis 3 vers 16. Ek sal grootliks vermeerder jou moeite en jou swangerskap, met smart sal jou kinders baar, en na jou man sal jou begeerte wees, en hy sal oor jou heers. Selfs met Kain en Abel. Die Here sê vir Kain, hoekom wil jy jou broer doodmaak? Daai sonde, daai plan is in jou kop, maar jy moet daaroor heers. Dieselfde beginsel wat vir Kain heers, jy moet oor daai sonde kom. Jy kan nie dat daai sonde oor jou kom nie. Dieselfde beginsel vir die vrou wat eintlik oor die man wil heers. Maar God het die man oor die vrou aangestel. So dit is vir die vrou op sigself 'n moeilike saak. Ek moes dit hier toe, my pa het my geleer, ek moet potkrappers swaal en nou moet ek met 'n man trou en aan hom onderworpe wees. My ouers is volgende week 45 jaar getroud, as die Here hulle spaar. Ek en my vroutjie is op pad na 11 jaar toe. Dit bly harde werk. My liewe suster, dit is die moeilike uitdaging wat God steeds vereis. Ek weet ons leef in 'n postmoderne era en alles is Google en alles is menseregte. Maar as ek die woord reg verstaan, sal die vrou nooit gelukkig wees. Sy sal nooit God kan behaag totdat sy oorgee en leer wat onderdanigheid is en haarself onderwerp aan die raad van God. Ek besef dis 'n geweldige kosteberekening. Hoekom is hierdie aspek so belangrik? Want die vrou het eers gesondig. In 1 Timoteus 2 vers 11, die vrou moet haar in stilte laat leer in alle onderdanigheid, en laat die vrou egter nie toe om te onderrig te gee of oor die man te heers nie, maar sy moet haar stil hou. Want Adam is eers gemaak, daarna Eva, en Adam is nie verlei nie, maar die vrou het haar laat verlei en het in oortreding gekom. En ek weet, hier is nou nog 'n verdere toffie. Al is jou man 'n ongeredde buffel, en hy kom ongenaakbaar oor, maar die vrou is gered, moet sy des te meer die geestelike hoof wees, en alhoewel steeds onderdanig aan haar man, God se wysheid en sy bloed oor haar man afpleit, want wie anders gaan dit vir hom doen? Die vrou moenie net die man onderdanig wees en hom respekteer nie, in Titus 2 vers 4, sodat hulle die jong vroue kan leer om versigtig te wees, hulle mans en kinders ook lief te hê. Die hardste en die mees ongenaakbare sakemanne en ambagsmanne. Ons kom uit 'n boeregemeenskap uit. Groot manne, sterk manne, groot bakkies. Maar soms is daai hartjie net so klein. Eintlik. En soms is daar net arms nodig wat sê ek is lief vir jou. Ek is hier. Soms het 'n man ook liefde nodig. Dit is die vrou se taak en voorreg om dan vir haar man daar te wees. Ek weet in die nuwe Suid-Afrika of die nuwe wêreld norm, daar's werkloosheid, daar's menseregte, vroueregte, droogte, onsekerheid.
altyd begrip wat in die man se kop aangaan en wanneer die wete, sy vrou is by hom en sy staan hom by. Kom ons gehoor na Godvreesende ouers in Psalm 127 vers 3. Kyk, seuns is 'n erfdeel vir die Here, die vrug van die moederskoot is 'n beloning. In Genesis 3:13 vers 16 lees ons ook van Abraham se nageslag sou wees soos die sand wat op die strand is. En ongelukkig is dit so dat baie ouers die kinders kan hê nie, en alhoewel daar tog 'n hinkering is, ook tog die leemte van woelige en raserige kinders. Ons leef in 'n tyd waar daar ongelukkig meer na die begroting gekyk word as wanneer God gehoorsaam word om kinders in die wêreld te bring. God sou kinders wat hom kan dien. Maar ons leef in 'n tyd waar dit moeilik geraak het en dit word duur. As ek luister hoe mense sê, maar toe ons ek meen as ek luister na my paale en hulle ouers, my oupa grootjie, ek het hulle nie geken nie, maar hulle het baie minder gehad, het baie meer kinders. Ek weet hulle het van die plaas geleef, maar nie almal het op 'n plaas gewerk. Saak is, God het vir hulle gesorg. Te veel jaag ambisie na, soms verkeerde dinge, en dit wat God ontwerp het vir die huisgesin, vervolmaak nooit nie. Ek wil 'n instelling maak en dan wil ek aanbeweeg. As ek die Here met my siel vertrou het met my redding, sal hy nie in staat wees om my in my huwelik te help met ander behoeftes en uitdagings nie, my rekeninge te betaal of die kinders wat hy vir my gee te help grootmaak. Dis vir my as jong man kosbaar om in 'n sitkamer te gaan sit en ek luister na grysaards wie se kinders uit die huis uit is en hoe God net voorsien het. Ongelukkig soms hou die Here die moeder se skoot toe, tydelik of permanent. Dit verstaan ons nie. Ouerskap is so 'n kosbare, belangrike aspek van ons menswees. Ouers moet besef dat hulle kinders 'n onskatbare erfenis vir God is. Daar gaan 'n dag kom dat ons kinders weer vir die Here moet teruggee. In Titus 2 vers 4 leer die ouers hulle kinders moet lief hê. Ek het met my eie oë gesien in die sakewêreld of in die hotelindustrie, Vrydaande, ek was 'n kontraksbestuurder by Monte Casino, dis 'n kolossale dobbelhuis daar in die stad in Johannesburg. Vrydaande dan laai die ouers hulle kinders met hierdie blink karre af. Hulle is hordes by mekaar. Hulle gaan fliek. Hulle gaan fliek nie almal nie. Hy kind soek nie R1000 te gaan verniet jouself nie. Hy kind soek omgee, hy kind soek liefde. Hy soek 'n pa en 'n ma wat met hom speel. Ouers wat hulle kinders na die Here toe bring, reeds op 'n vroeë ouderdom. In Matteus 19 vers 13, toe bring hulle kindertjies na hom, dat hy hulle die hande sou oplê. Some people brought children to Jesus. Die ouers se plig is om die kinders groot te maak en op te lei vir die Here Jesus, sodat hy kind op so vroeg as moontlik sy hart vir die Here kan gee, en dat ek sê, Here, hier is ek, wat kan ek vir u doen? Nie nog 'n ambag najaag soos almal in hierdie wêreld nie. Ek sê nie, jy moet nie ambisie of 'n kwalifikasie nie, maar God het ons vir soveel groter dinge geroep. Maar omdat kinders nie van Jesus weet nie, kom hulle nie by die vervulling van hulle lewe uit nie. In Spreuke 22 vers 6, oefen die seun volgens die eis van sy weg, dan sal hy, ook as hy oud word, daar nie van afwyk nie. Ons leef in 'n tyd waar die mense nie meer wil kerk toe gaan nie. En ouers kom nie kerk toe nie. Dis sal die kinders nooit leer hoe lyk die binnekant van 'n kerk nie. In die sonnaskool. Ken die kinders nog Bybelverhale? Lees u vir hulle elke aand uit die Bybel uit? Leer hulle die kosbare lesse wat daar nog so kosbaar is in die Ou Testament of in die Nuwe Testament? Leer jy jou kind nog om te bid? Hoor hulle hoe papa bid? Eli was gestraf omdat hy sy 2 bose seuns nie kon beteel nie. Ouers moet voorsien in hulle kinders se lewens, kos en klere en geleenthede te onderrig, en dis reg so. Maar in Efesiërs 6 vers 4, en vaders moenie julle kinders vertoren nie, maar voed hulle op in die tug en die vermaning van die Here. Daar's nie 'n beter ding wat jy jou kind kan leer as die plek waar hy sy siel vir God gee nie.
Die gesag van die pa in die huis moenie kommunisme wees nie. Oor die eeue heen was baie huishoudings met sterk dissipline en onredelikheid bestuur. Dit veroorsaak woede en droefheid en verontwaardiging. Kan ek dit 'n bietjie nader bring? Wanneer ouers beklei of struweling het, dan is dit soos 'n sweep op baie kinders. Liewe ouers, bid vir jou kinders. En ek weet ek het dit al genoem, maar dit sê vir my ouers was nie, sou ek waarskynlik nie gewees het. Bid die Here vir jou kinders. Hou aan bid vir jou kinders dat die Here hulle kosbare siele sal red. En soos ek al met matrikulante gepraat het, as hulle nou net voor hulle finale eksamens is, ons het 'n instelling in die vorige dorp gehad, daai week voor hulle begin, dan kom hulle na ons kerk toe, met ons is ook in die skool, en dan word daar gepreek vir hulle. En ek het 1 jaar die voorreg gehad om ook vir hulle te preek, en ek sê, bid nou al. Jy is nou 17, 18, daar rond. En ek weet, jy wil hierdie wêreld vermag. Bid nou al, dat die Here vir jou 'n lewensmaat kies, wat hom sal maak. Vir al die seuns. Bid die Here dat hulle die wêreld en sy boosheid sal leer oorwin. Ek luister, hy is nou onlangs oorlede, Rabbi Zachariah, en ek weet ek het dit onlangs genoem, maar Rabbi Zachariah het eendag gesê, ons is besig om 'n geslag groot te maak wat Islam nie ken nie, en hulle sal hulle self die Islam nie sal kan beskerm nie. Die laaste gedagte is, Godvreesende kinders, Eksodus 20:12, eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God in jou gee. Dis 'n opdrag met 'n belofte. Toe Abraham vir Isak moes gaan offer het, was hy gehoorsaam aan sy vader se opdrag. Hy het nie gemurmureer nie, was doodstil. Samuel was gehoorsaam aan die stem van die Here toe die Here hom geroep het. Jesus was gehoorsaam toe God vir hom gesê het, dis die weg wat jy moet loop. Lukas 2:51. En hy het saam met hulle gegaan en in Nasaret gekom, en hy was hulle onderdanig, en sy ouers het al hierdie dinge in hulle hart bewaar. Of sy moeders gestop. God se kinders wat nog eerbied vir hulle ouers het. Ek het dit 'n klompie jare terug oor see gesien in Amerika, hoe Amerikaners kinders met hulle ouers praat, voel ek wil met 'n vuist slaan voor sy pa. Hoe durf jy so met jou pa praat? Maar dis hoe dit al vandag in ons eie land is. Daar is baie dinge wat uit Hollywood uitkom, wat uitbeeld so met die gesin lyk. Dis nie by die Bybel ons leer nie. As jy in jou DStv aanskakel in jou sitkamer, dan sien jy hoe die duiwelse maatstaaf, sy blueprint is, hoe die gesin moet wees, in baie opsigte disfunksioneel. God is die insteller van die huisgesin. En hy vra dat daar 'n Godvreesende pa sal wees, 'n Godvreesende moeder sal wees, Godvreesende kinders sal wees. Hoekom? Want daar is duisende mense vandag in die strate van Uitenhaag, in die oostelike provinsie, in die strate van Suid-Afrika, wat die liefde van Jesus nog nie ken nie. Hoe gaan hy kind weet van Jesus, as pa dit hom nie vertel nie? As hy nie hoor dat daar weekliks by 'n kerk bymekaar kom, en hy hoor daai oom en tannie bid, iemand is siek, hier's 'n werk verloor, hier's krankheid, hier's 'n behoefte, hier's 'n droog, die damme is leeg, en hulle hoor nie dat daar gepleit en gevas word voor God wat in die hemel is nie. Waar moet hulle die goed leer? Die geheim vir 'n ryk en 'n vredevolle huis is huisgodsdiens. Begin by die huisgodsdiens. Is daar plek waar jy elke dag saam kan bid en God kan aanroep? So laaste gedagte, liewe pappa, as jy nog nie 'n plek het waar daar as huisgesin saam gebid kan word nie, wil jy nie tog dat dit 'n instelling in jou huis word vandag nog nie? Dis waar dit alles begin. Kinders, as daar nie 'n tyd is in die aand om huisgodsdienst te hou nie, vat daai afstand beheer, skakel die TV af, en jy gaan na pappa toe en sê, pappa asseblief, kom ons lees saam. Nie om met die dominee te sê nie, maar ek wil van Jesus hoor. Mag die Here vir ons genadig wees, dis 'n huis wat God behaag. 'n Huis wat God behaag is 'n huis wat God vrees. Hy is eerste. Ons erken hom nie net Kersfees en Paasnaweek nie, maar elke dag van ons lewe vertrou ons hom vir die groot en vir die klein sake. Mag die Here sy woord seën. Amen.
Hemelse Vader, ons eer U vir hierdie kosbare gedeelte. Dankie vir U woord. Dankie Here dat dit nie goed is wat in die laaste 200 jaar deur filosofie gebore is nie. Dit het nie uit sielkunde tot stand gekom as gevolg van probleme in die samelewings nie. Hier is kosbare beginsels wat van ouds af saamkom en ons lees dit in die lewe van Abraham. Here, U was daar. Here, U is nie selfsugtig nie, U het nie nodig dat iemand na U moet omsien nie, U is wakker oor U saak, U slaap nie, U sluimer nie, Here, en U kom en U vra, U bied vir ons wat U vir ons verwag, sodat daar seën in ons lewens kan wees. Daar's soveel stikken, daar's soveel seer, daar's soveel hartseer daar buite, omdat hulle kies om nie volgens hierdie maatreëls te leef nie. Baie mense sê maar jy's mors dood, jy is boring, jy is konservatief. Dit gaan nie daaroor nie. Dit gaan oor dat ek myself sal onderwerp aan dit wat God daar gestel het. Hy het my geskape, hy het my siel uit genade gered, en daar is 'n krag, daar is skielik 'n dynamos, daar's iets wat gebeur as ek sy woord vat en ek begin ingrawe en ek besef wat is my verantwoordelikheid, is pa in die huis. Of ek vat die Bybel en ek besef maar, hier begin ek verstaan wat is my rol as ma in die huis. En wat verwag die Bybel van my as kind in die huis? En die goed begin in mekaar insteek en daar is 'n vervulling en daar is iets sterkers nou. Want Jesus het deel geword van die huisgesin. Here, en soos wat die huisgesinne sterk word 'n kerk sterk waar die Here aanbid word. En waar kerke sterk word 'n gemeenskap sterk. Nie omdat hulle finansiëel sterk word nie, maar daar's 'n geestelike krag, daar's 'n teenstand, want die sielevyand kom nie deur dit gebreek nie. Want daar is 'n maatstaf, daar is 'n begeerte dat God eerste gestel sal word. En dat die pyle van die sielevyand nie kan deurdring nie. Here, ons soek daardie maatstaf, daardie normes, daardie beginsels weer in ons tyd. Ons lees dit, ons glo dit kan nog gebeur. En daarom vra ons dat U vir ons daarin genadig sal wees asseblief. Ons bid dit in U naam so vol.